Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Psalm 102 verse 2 en 3. Here, hoor tog my gebed. Laat my hulpkreet U bereik. Moet tog nie U gesig vir my verberg in my tyd van nood nie. Draai U oor na my toe in tyd wanneer ek roep. Antwoord my gou. Vandag se boodskap is getiteld Ek wil stil wees en op U wag. 'n Ander manier om te leer om met volgehoue aandag voor die aangesig van God te leef, is om die gebede van ander gelowiges te gebruik. En daar is talryke boeke wat ons hiermee kan help. Een voorbeeld daarvan is 'n man met die naam van Georg Zink. Hy was 'n Duitse teoloog en het reeds in 1970 sy Pad na Gebed geskryf. Dis nou 'n boek waarin hy nie net praktiese leiding oor gebed gee nie, maar ook sekere gebede aanbied waarmee ons daagliks na God toe kan gaan. Een so 'n gebed gaan oor die waarde van stilte en hoe ons dit kan help om te midde van 'n veelheid aansprake tog God se stem te hoor. 'n Gebed wat dikwels gebruik word, kan as volg lui: Ek wil stil wees, Here, en op U wag. Ek wil stil wees sodat ek kan verstaan wat in die wêreld gebeur. Ek wil stil wees om na aan die dinge te kom, aan al U skepsels, om hulle stemme te hoor. Ek wil stil wees sodat ek onder die ander stemme U stem kan herken. Ek wil stil wees en my daaroor verwonder dat U vir my 'n woord het. Here, ek is nie werd dat U na my toe kom nie, maar spreek net een woord, dan word my siel gesond. Amen. Miskien weet jy nie meer hoe om te bid nie, of wat om te bid nie. Miskien verlang jy daarna om te bid, maar jou woorde het lankal opgedroog. Maar miskien is Zink se woorde vandag vir jou gegee om weer te begin bid. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, hoor my tog wanneer ek vandag na U toe kom en roep. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.